Die wild- en jachtbedrijf moest die afgelopen dekade of twee talle uitdagings die hoof bied. Daar was droogtes, beleidsonzekerheid en die globale financiële crisis van 2008 en 2009. En toe kom die COVID-19-pandemie en wereldwijde inperkings. Alhoewel die bedrijf niet baie gewild onder omgevingsactivisten is nie, is die wildbedrijf toch een omvangrijke en kapitaalintensieve deel van die Suid-Afrikaanse economie, toerisme en landbouwsector. Leidens een onlangse verslag deur Wildbedrijf Suid-Afrika word daar een daling van tot 86% verwacht in jagverwante toerisme vir 2020 en een 52% daling in die verkopen van levende wild. Dit gaan veroorzaak dat tot 67% permanente werksgeleenthede op wildsplase geraak sal word. Hierdie plase is dikwels in afgeleë plekke waar werkloosheid en armoede endemies is. Die bijdrage deur die wildsbedrijf tot die Suid-Afrikaanse economie wordt op 14 miljard rand gereken, waarvan oorseese jagters meer dan 2,1 miljard rand bijdra. Ons het met rolspelers in die bedrijf, groot en klein, van Hannover tot Lepalale, gaan gesels. Die Suid-Afrikaanse wildbedrijf staan basis op vier fundamentele pilaren, en dit is toerisme, ekotoerisme, jacht, wat verbruikerstoerisme is, jouw levendige wildhandel en dan jouw producten, wat taxidermie en wildsvleis en curio en al daardie goed sal insluit. Al vier pilaren van die Suid-Afrikaanse wildbedrijf is geruk. Die eerste tekens dat die wildbedrijf negatief geaffekteerd gaan word was toe die internationale jagters niet meer Suid-Afrika toe kon kom nie, as gevolg van reisbeperkings. En toe die aanvankelijke grendelperiode aangekondig is natuurlijk, het tot een totale stilstand gekomen. Als je met enige jachtondernemer praat, dan heb je gezegd 2020 zou een van zijn beste jaren geweest zijn. Ik denk dat we gezet met de Amerikaanse economie wat gebloeid, wat goed was. En dat is altijd goed, want dat is omtrent de helft van allemaal zijn cliënten. En als het goed gaat met Amerika, gaan we die wereld goed. Of is het nou voor Viet of niet? Zo was het baie positief. Ik denk dat we nou hier zitten waar ons zitten en daar weer gesels zonder enige cliënten nie. Ja, so waar sit julle nou? Ons sit regtig nou sonder enige kliënte. Sy is vergelyk met 'n mielieboer, jy weet, dan het hy vanaand sy stroopers gegries en môre by die land gekom, dus dan nie meer mielies nie. Hoofsaaklik boogjag. Op die plaas spesifiek is ons boogjag. Ons het al ons jagte verloor van Amerika vir die jaar, 100% verloor. Almal het aangeskuif, of kan ek sê nou almal, maar meestal het aangeskuif vir 2021 toe. En ons het heeltemal oorgegaan in biltongjag in. Ja, die Suid-Afrikaner kan nie dit bekostig om een trofeedier te skiet nie. Dit is wel net een dier, so ons het nou meer oorbeweeg in die vleisdinge vir die biltongjagters. Omdat ons in een bedrijf is wat het goeie verhoudinge, het ons regkry dat meeste kliënte het geskuif en datums vastgemaak vir volgende jaar. En ons sien uit na goeie jaar. So gauw as wat ons sekerheid kry oor vlugting, goed dink ek sal ons ook baie rustiger wees. So die jaar van 2020 was klaargeboek in 2019. So jy het daar uitgawe gehad en jy het geboek. Ek het nou geboek vir 2021. So nou die probleem nou is, jou 2020 ouwens wat sou kom en nou inskuif 2021, dus so 2021 ouwens gaan inskuif, so jy verloor fysisk, verloor jy jaar. Hulle is normale mense soos ek en jy. Hulle is nie allemaal dokters en prokureurs en skatryk mense nie. Hulle spaar ook om te kom jag, om die droom van hulle waar te maak. So wanneer hy kom, wil hy klaarmaak. Hy wil van sy steenbokkie tot sy kudu skiet, of sy buffeldalk. Hy wil nie een volgende keer weer terugkom nie. Onthou dat op baie stadium toe die besluit geneem is, het die geld ingekom teen ongeveer 14 rand teen een dollar, en toe moes die geld terugbetaal word teen 18, 19 rand een dollar, wat een baie negatieve impak gehad het. Het is vir 3 maande wat het vir ons die kontantvloei gee om jou lopende sake aan die gang te hou. Van die lockdown af het het heeltemal tot stilstand gekry. Ons was vir jaar was ons omtrent met 20 groepen vol bespreek vir wat ons die jaar sou wou ontvang. En al die mense moes hulle besprekings nie net kanselleer, die baie mense dit uitgeskuif na volgende jaar toe, of hulle wag om te kyk of daar 'n opening gaan kom dat hulle vir jaar nog kan jag. Maar ons het geen kontantvloei ingekry vir hierdie tyd as gevolg van die lockdown. As the outfitters got their bookings, we got our bookings for other, for me, for either going to guide or be PH on the hunt, or film the hunt, or safari. We started getting our bookings in, and the year started looking better, and that for each of us. And then it just went flat. I mean, as soon as we heard the news that they're closing those borders, then the panic started to settle in. But I've lost all my income for the year, and I mean, that's the harsh truth. Luckily, I'm out here, and I get to help with, I get to work on my own skills, to better myself for the next year.
And I get to see some of the African market as well, you know, and help them out a bit. Baie jagters het uitgestel, baie het gekanselleer. Die groepe wat wel nog kom, het kleiner geword. Oor ouens salaris se gesny is en ook verlof wat gebruik is met die lockdown, wat ons nie meer verlof beskikbaar het nie. Hoe gaan julle aanpas? Ek dink ons moet gaan kyk wat ons sterkpunte is. En ons moet aanhou doen wat ons doen en ons moet dit beter doen en die beste doen. As ons kyk na hoe lank die herstelperiode gaan wees, glo ek dit gaan ook verskil van wildboer na wildboer. Onthou, ons het gesê die vier pilare en dit hang af hoe gediversifiseerd 'n wildboer is. Is hy betrokke by jag, teeling, ekotourisme en produkte? Dan gaan sy herstelproses miskien baie vinniger wees, want ons het gesien dat die jag kant het baie vinnig opgetel met Suid-Afrikaanse jagters. Ons het altyd ons Suid-Afrikaner in gedagte gehou. Ek wil nooit ontsla raak van die Suid-Afrikaner nie, want dit is die ouens wat jy gaan ondersteun soos in 'n pandemie soos vandag. Wil ons seker maak ons het ons Suid-Afrikaners en ons koöperatiewe jagte en ons trofeejagters en biltongjagters in jou Suid-Afrikaanse mark wat sterk is, sodat as môre 'n wet of 'n pandemie gebeur, dan kan ons terugval op 'n mark wat ons kop bo water gaan hou. Die kliënte wil kom, hulle is nie bang om te kom nie. Hulle het ons ge-email en gesê asseblief laat weet ons as jy kan en hulle sal van hulle kant af ook laat weet as hulle grens oopmaak. Jy het nog steeds jou lewende hawe. Jy het nog steeds vleis wat jy in die mark kan insit, so jy probeer dan maar maksimaal op dit dan nou jou inkomste kry deur dan nou self-catering units vir die ouens aan te bied en dan nog steeds die bokke wat hulle kan jag. Een van die grootste uitdagings nou vir die wildbedryf is juist die onsekerheid. Die onsekerheid oor wanneer gaan ekotourisme oopmaak. Ek meen op 'n wildsplaas, ekotourisme speel so verskriklike groot rol en dit is heeltemal dood. Jou ekotourisme persoon, jou jagter wat kom jag, is ook 'n stapper, is ook 'n 4x4 persoon. En op hierdie stadium verloor ons inderwaarheid. Jy kan die toerisme bedryf kan glad nie nou aangaan nie. Ons kan nie mense ontvang nie. So jy verloor die hele ketting van die ekotourisme bedryf. Hier's hy vir die mense wat net wil voels kyk en diere kyk. So ons doen die nie jag ding ook nie. Dit is nie maar so is groot nie inkomste soos die jagbedryf nie, want die ou kom net in en hy betaal sy dag fooi, maar dit is meer as niks. As iemand in jou bed is, help dit jou baie.